Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam waar ons na die woorde van Jesus kyk en besonder Jesus se woorde oor die Heilige Gees. Kom ons kyk Johannes 16 vers 8. Hy sê en wanneer hy kom, sal hy sorg dat hy dat die wêreld drie dinge waterpas in die oë moet kyk. Die drie dinge, dit het te doen met hulle sonde, God se oordeel oor hulle. En môre lees ons verder. Wat hy sê is, as die Heilige Gees kom, gaan die Heilige Gees ons help om dinge duidelik te verstaan. Nou, ons gaan baie praat die volgende paar dae oor die Heilige Gees en jy moet verstaan, as die Heilige Gees, of as Jesus van die Heilige Gees praat, of God van die Heilige Gees praat, hy praat van sy teenwoordigheid. En hy sê, wanneer sy teenwoordigheid kom, word jy bewus van sonde en jy word bewus van oordeel. Jy word bewus van daar's gevolge op jou lewe en daar's keuses wat ek en jy moet toepas. Nou, ek en jy moet besef, dis wat God se liefde in my lewe bring. Dis nie 'n woede oordeel nie. Dis nie daai lelike woord judgmental oordeel nie. Dis 'n liefdevolle oordeel. Dit wys jou jou potensiaal. Dit wys waar die vyand by jou steel. Dit wys jou wie jy kan wees. Hier is die gebed wat ek en jy moet bid. Het die Heilige Gees al jou gewys? Pas op vir sonde. Het die Heilige Gees jou al gewys? Jesus is die antwoord. Het die Heilige Gees jou al gewys? Daar is hoop en daar's lewe as jy Jesus voluit volg en dien. Dis die oordeel. Dit is die sonde wat die Heilige Gees vir my en jou kom wys. My gebed is Heilige Gees wys my, waarsku my. Heilige Gees help my om duidelik raak te sien wat die Vader vir ons wil doen. Kom ek en jy bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie vir die belofte van die Heilige Gees. Dankie dat U teenwoordigheid in ons almal se lewens kan wees en is, Here. En my gebed is net, Here, laat ons die belofte, die guns, die mooiheid van die Heilige Gees sal sien in ons lewe en sal gebruik. Soos wanneer hy vir ons sonde wys. Soos wanneer hy vir ons die oordeel wys. Sodat ons kan kies om Jesus voluit te volg. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.